Hoe die olifant haar geheue gekry het. Ooh, die kinders hou hulle knieë vas. Nie van koud kry nie, maar van afwagting, want vanaand leer hulle die geheim. Die geheim van die olifant en haar geheue. Weet jy, die olifant het nog altyd die mens se geheue bewonder en beny. Maar die olifant was bang vir die mens, net soos al die ander wesens. So olifant het vanaf haar skuilplek tussen die bome gekyk. Sien, die mens het die beeste mak gemaak. En hy was verskriklik trots daarop. Hulle was sy gunsteling kos. Hulle was sy alles. Hulle was sy geld. Hulle was sy God. Elke dag het hy mooi na hulle omgesien, probeer om die leeu's weg te hou, probeer om die hyenas weg te hou. Ja, daar was baie wilde diere destyds, hoor. So in die aande moes hy die beeste probeer beskerm, naby aan sy huis in so 'n groot bouma wat hy self gebou het uit dorings en takke. Maar hy was maar bietjie hulpeloos. Shame, tipies mens. Maar wanneer die leeu's honger was, het hulle deur die dorings geskeur en bo-oor gespring tot binne en daar die beeste geëet. Sjoe, maar dan sou die mens huil. Hy het gehuil toe hy hulle verloor het. Maar toe sien olifant haar kans. Daar was 'n groot wit bul wat die mens bo alle ander diere gekoester het. En daar buite, eendag terwyl hulle vreet, ja, daar uit die gras, spring 'n leeu uit en val hom aan. En voor die mens daar kon kom met sy stokke en klippe, sy geskree en sy rondspring en sy vuur, lê die groot bul daar mors dood. Die mens lê toe daar en huil, snikkend op die sagte wit vel van die bul, sy oë nog oop. Maar dit was te laat. Hy was weg. Dit was toe dat die olifant stilletjies uit haar wegkruipplek agter die bome beweeg het. Met die stilte van 'n spook het sy die stowwerige aarde betree, 'n reus uit vergete tye. Sy was nog altyd daar om haar krag en moed te deel met die wat swakker is. Soos wat die olifant afkyk na die hulpelose mens, sê sy toe: "Kom, deel met my die geheim van geheue en ek sal vir jou 'n boume bou wat geen leeu kan afbreek nie. Ek sal seker maak dit is so hoog dat geen leeu kan oorspring nie en jou beeste sal veilig wees." En die mens het opgekyk en al waaroor hy kon dink was sy beeste. En toe gee hy daar in die reuseoor van die olifant die groot geheim van geheue weg. Die olifant het by haar woord gehou. Dadelik, sommer onmiddellik, het sy reuse klippe begin aandra. Groot, swaar rotse. Sy het hulle gedra op haar olifanttande en vasgehou met haar slurp. En stadig maar seker was 'n groot sirkel gebou. Jy kan dit vandag nog sien, né? Daar bo in Afrika, groot kringe van klip. En toe stapel sy die klippe een bo op die ander. Sy het groot stompe gesleep, reuse goed, man. Ja, nie eers 'n span osse kon daardie goed beweeg nie. Maar die olifant het met al haar krag hulle aanhou stapel, een vir een, al hoe hoër en hoër. Die mens kon nie meer oor sy eie bouma sien nie. Maar steeds het die olifant aanhou werk. Ag, en die mens, jy weet mos maar hoe die mens is, né? Het lekker in die boom se skaduwee gesit en net gekyk. Geslaap, nog bietjie gekyk. Nou en dan het hy wakker geword en geskree vir die olifant. Kom aan jy. Hoor. Hoor. Bou die ding nog hoër. Die olifant het gedink, maar ek het regtig hard gewerk. Ek wil nou gaan. Ek moet eet, ek moet drink, ek moet rus. Maar die mens was gulsig. Hoor! Hoor! Ek wil daardie ding nog hoër hê. Die olifant kon self nie meer oor die muur van die boume sien nie. In plaas van aanmoedig, het die mens haar net hel gegee. Hoor! Hoor! Dikker! Dikker! Die olifant het aanhou werk tot haar nekspiere begin pyn het. Haar slurp was rou en seer van al die klippe en growwe stompe. Toe kom die mens. En hy skop haar. Kom aan, werk harder. Dit was genoeg. Die olifant het omgedraai en gestap tot sy verdwyn het tussen die bome. Die mens het gedink, wonderlik, pragtig. En hy dryf toe sy beeste daarin. Maar weet jy wat? Die olifant was nie klaar nie. Dit het nie saak gemaak hoe hoog die mure was nie. Daar was geen hek nie. Toe sleep die mens net 'n paar klein takkies en dorings voor die ingang. So hy was moeg. Hy het die hele dag geskree en hy het gaan slaap. Die volgende oggend word hy wakker van 'n groot lawaai. Een van sy gunsteling koeie, Winnie met die pragtige groot eiers, dood. Weg. Joh, maar toe huil hy nou eers. En hy was woedend. Die olifant het hom 'n veilige boume beloof en hy sou seker maak die olifant boet daarvoor. En daar gaan hy toe met sy gifpyle en spiese. Hy het haar spore gevolg tot hy haar gekry het en die mens skree toe: "Kom! Ek het jou die geheim van geheue gegee. Kom! Kom, maak die werk klaar!" Olifant kyk toe af na die mens en onthou daardie beledigende skop. Onthou daardie ongeskikte bevele en sy draai om en loop weg. En die mens skree agter haar aan, "Gee daardie geheue terug! Jy het my bedrieg!" Maar jy kan nie 'n geheim teruggee as dit eers gedeel is nie. Die olifant het net aangestap en toe sjoe, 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 skiet die mens haar. Die gif vat vas. Die olifant het gesterf. Die mens het haar groot ivoortande afgekap en gevat. Die betaling vir die geheim van geheue. En so is dit al vir honderde jare tussen die mens en die olifant. Want die olifant betaal steeds haar skuld af. Die van julle wat oor Afrika vlieg, soos die arend, sal die geraamtes van duisende olifante sien, hul ivoor weg. Want dit is die verskriklike prys wat die olifant moes betaal vir haar gawe van geheue. Ek loop siekies in die stof van jou paaie. Ek het die spore van jou lot gelees in die sand. Weggesteek agter jou oë is jou geheue oud en wys. Jou aanraking is sag, tog buig die bome voor jou. Donker oë laat val 'n traan, maar die geheim is daar. Wat is jou geheim om te oorleef? Jy is die meester van krag. Jy is die meester van moed. Ons eer jou wysheid.